Dis weer lente en lentefees hier by Garden World. Elke jaar is so speciaal, maar hierdie jaar bring ons jou nog meer. 17 verskillende skoutuine, allemaal met verskillende thema's. Ons bring vir jou 6 tuine deur die oë van 'n kind. Ons bring vir jou 'n hoofuitstalling van 4 verskillende geografiese streke in Suid-Afrika. Ons bring blommerangskikkings, daar's demonstrasies en praatjies en nog baie meer. Kom kuier vir ons aan tot en met die 2 September. Nog een paar speciale aanbiedingen wat ons nu voor ons cliënten biedt gedurende die lentefeest is die volgende 3. Telbon Organic Lawn Care Pack. Al 2 van hulle saam R220. Beteken jy spaar R180, genoeg vir 50 vierkante meter vir 4 maande se voeding. Ietsie vir die rose R240 vir Ludwigse Vigorosa. Jy spaar R120, dis 30%. Brekkiekoum Fresco Candy. Jy spaar 20%. 'N nuwe vrystelling, pragtig vir elke tuin. Vandag bekyk ons 'n paar makroprodukte wat die tyd van die jaar baie nodig raak om jou grasperk reg te kry vir die somer. Ek het al verskeie keer met julle gepraat oor hoe om jou grasperk gesond te kry en op sy mooiste te kry. En hier is die 3 produkte wat jy nodig het om 'n lobergroen grasperk te hê waaroor almal jaloers gaan wees. One for All Kunstmis, R25 per vierkante meter en hy stadig vrystellend. Wat meer wil jy hê? Super Lawn Weeder, teen so te sê al die onkruide, hy dek omtrent 90% van die onkruide beskikbaar. Maar die nuwe enetjie waar ek eintlik met julle wil praat, is 'n 3-in-1 Lawn Protection. Hy het 2 verskillende swamdoders en 'n insekdoder. 2 swamdoders, 1 is sistemies, so hy word deur die grasperk geabsorbeer. En die tweede is net 'n kontakdoder. Maar die insekdoder dek die molkrieke, die rispus, wat meer wil jy hê? Met hierdie 3 produkte gaan jy 'n pragtige grasperk hê. Hierdie jaar het ons weer eens een van ons internasionale ontwerpers by ons skoutuine, al die pad van Botswana af. Priscilla Banda van Green Dimensions Landscaping. Welcome here with us, Priscilla. Thank you very much, JJ. Priscilla, why landscaping? I love to see spaces transform and just the whole process of changing a small space into something totally different. Priscilla, I know your gardens, your project started a lot smaller and they've grown into much bigger projects. Tell us more about it. Currently, we're working on a very complex government project for the Botswana Unified Revenue Services. We are implementing the landscaping that was designed by a landscape architect from South Africa. Yeah. And it's a replication of the Okavango. Fantastic. And this has been replicated in an urban setup. Priscilla, you designed this beautiful garden here behind us. And while we're looking at it, tell me, what can we expect to see from Priscilla and Green Dimensions in the next 5 years? More international collaborations, South Africa, Zambia, Swaziland, America, it's a global world. Ons is baie bevoorreg om vandag weer eens vir Jenny Slabber van Telbon Organics hier by ons te hê. 'N kenner as dit kom by die gebied van organiese bemesting. Baie welkom. Dankie, Jack. Wat het jy vir ons gebring? Ek het hiersou vandag die white veg gebring, die organiese bemesting vir groente en kruie en ook baie goed vir jou bessies en ook sommer die grasperk ook. 'N handjie vol per vierkante meter en hy brand glad nie. Wat anders het jy vir ons? Vertel ons, waaroor gaan dit? Ja, dit is 'n erdwormwerpsel, JJ, en hy is 'n kondisioneer, hy kondisioneermiddel vir jou gronde. Baie gesond, hy bring die grond lewe aan die gang. En dan het ons ook 'n bietjie 5-in-5 saamgebring. Dit is 'n organiese bemesting vir die grasperk. Dit is ook 'n handjie vol per vierkante meter en hy hou ook 4 maande lank en hy brand glad nie. En om die resultate van jou produkte sien is net so lekker. Baie dankie vir alles, Jenny. Dankie. Garden World het alles wat jy wil hê en meer. Besoek hulle gerus.